Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, agent in verlossing. En die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Romeine hoofstuk 5 vers 5. Van nature is die hart boos, en ag, kon maar 'n reine voortkom uit 'n onreine, nie een nie. Job hoofstuk 14 vers 4. Geen menslike uitvindsel kan 'n geneesmiddel vir die sondige siel vind nie. Die fontein van die hart moet gesuiwer word voordat die strome suiwer kan word. Hy wat probeer om die hemel te bereik deur sy eie werke in die nakoming van die wet, probeer 'n onmoontlike. Daar is geen veiligheid vir iemand wat bloot 'n wettiese godsdiens, 'n vorm van godsvrug het nie. Die Christen se lewe is nie 'n wysiging of verbetering van die oude nie, maar 'n transformasie van die natuur. Daar is 'n dood aan self en sonde en 'n heeltemal nuwe lewe. Hierdie verandering kan slegs teweeggebring word deur die kragdadige werking van die Heilige Gees. Dit is die Gees wat kragtig maak wat deur die wêreld se verlosser bewerkstellig is. Dit is deur die Gees dat die hart rein gemaak word. Deur die Gees word die gelowige 'n deelgenoot van die goddelike natuur. Christus het sy Gees as 'n goddelike krag gegee om alle oorgeerfde en gekweekte neigings tot die kwaad te oorkom en om sy eie karakter op sy kerk af te druk. Soos die wind wat onsigbaar is, maar waarvan die gevolge duidelik gesien en gevoel word, is die Gees van God in sy werk op die menslike hart. Daardie wederbarende krag, wat geen menslike oog kan sien nie, verwek 'n nuwe lewe in die siel. Dit skep 'n nuwe wese na die beeld van God. Die onnadenkendes en eiesinniges word ernstig. Die verhardes bekeer hulle van hulle sondes en die ongelowiges glo. Die dobbelaar, die dronkaard, die losbandiges word standvastig, nugter en rein. Die rebelle en hardkoppiges word sagmoedig en Christusagtig. Wanneer ons hierdie verandering in die karakter sien, kan ons verseker wees dat die bekerende krag van God die hele mens verander het. Hy wat na Christus kyk in eenvoudige kinderlike geloof, word deur die Heilige Gees 'n deelgenoot van die goddelike natuur gemaak.